In hierdie week se bid vir die nasies fokus ons op Haiti. Senior VN amptenare het berig dat politieke onstabiliteit, bendeoorloë, armoede en die gevolge van onlangse natuurrampe soos aardbewings veroorsaak het dat Haitiese mense dringend hulp benodig. Die vlakke van gebrokenheid binne Haiti blyk oneindig te wees, maar Jesaja 42 vers 3 en 4 sê, 'n geknakte riet sal hy nie afbreek nie, 'n dowwe lamput sal hy nie uitdoof nie. In getrouheid sal hy reg laat deurbreek, hy sal nie weifel en nie geknak word nie, totdat hy reg op die aarde gevestig het, op sy lering wag die eilande. Bid asseblief saam met ons. Bid vir goddelike wysheid vir wêreldregeringsleiers oor hoe om die huidige krisis in Haiti aan te pak. Bid vir die kinders wat aan wanvoeding ly, diegene wat deur die geweld geraak is en diegene wat geliefdes verloor het. Bid dat plaaslike gelowiges hul hoop op die een wat getrou is sal plaas en daar dieselfde hoop aan ander sal toon.